En ons moet bid vir ons government. Halleluja. Amen. Van ek het gesien, julle sien in ons parlement en ek gesien drie layers van political parties wat geaccused word met iets, met fraud en ander ene word vir verkrachting geaccused. Halleluja. Halleluja. En ons moet bid vir hulle, want die is false accusations wat sal gebring word Oh, Jesus. om hulle te stop met wat hulle besig is om te gebeur. Oh, Jesus. Want daar is drie wat bymekaar sal kom wat sal sekere dinge begin implementeer. Of kom ek sê dit, hulle sal die government push om sekere dinge te implementeer. En sekere mense sal nie daarvan hou nie. Jesus. En hulle sal hierdie dinge luister net mooi wat ek sê. Ek het gesê een van hulle sal even 'n saak van verkrachting sal voortgebring. Aan een fraud. Maar daar sal ene wees wat 'n saak van verkrachting voortgebring word. Oh, Jesus. Maar is net 'n lieg. Halleluja. So ons moet bid vir ons government. Halleluja. Amen. God is good All the time.